Goeienaand, geliefdes, geheiligdes in Christus Jezus, genade en vrede vir julle. Nie mag daar vir julle genade en vrede wees nie. Dit is daar, en dit is vir julle. Met hierdie woorde begin Paulus en Timoteus hulle brief aan die gelowiges in Filippi. Met hierdie woorde begin ons elke Sondag ons eredienste. Met hierdie woorde begin ons elke dag van ons lewe. Genade en vrede. Genade is die Nuwe Testamentiese groet. Dis die groot boodskap van die hele Nuwe Testament. Julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Die redding kom nie uit julle self nie. Dit is 'n gawe van God. Dit kom nie deur julle eie verdienste nie. En daarom het niemand enige rede om op homself trots te wees nie. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is, in Christus Jezus. Hy het ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem het. Efesiërs 2 vers 8 tot 10. Genade. Dit gee jou deel aan die vrede wat ons in die Ou Testament ken. Die groet van die Ou Testament, Shalom, wat God aan sy verbondsvolk beloof en aan hulle uitgedeel het. Diepe vrede, harmonie, heelheid, voorspoed, welgelukzaligheid, vrede met God, vrede met mense, vrede met jouself, vrede wat verstand te bowe gaan. Eers genade en dan vrede. Want sonder genade sal niemand deel hê aan die vrede van God nie. En dit alles word jou toegesê, geheiligde. Dis nie 'n versoek nie. Dis selfs nie 'n gebed nie. Dit word gegee sonder werkwoord. Dit was so, dit is so, dit sal so wees. Daar's geen beperking aan die genade en die vrede van die Here nie. Dit word toegesê van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Dit is toch bepalend wie die een is wat vir jou die seënwense gee. Dit help niks as iemand wat magteloos is of iemand wat beperkte mag het dit vir jou sê nie. Dus daarom beteken dit soveel dat die toesegging van God afkom. Wat hy sê gebeur, hy het alles geskep deur net te sê en hy hou alles deur sy woord in stand. Dit help ook nie as iemand wat vir jou dit sê nie lief is vir jou nie. Jy is daarom beteken dit soveel dat die toesegging van die Vader kom. Hy wat jou Vader is en die goeie vir jou wil gee. Dis hy wat genade en vrede vir jou toesê. En natuurlik kan die Seun van die Vader net na ons toe kom deur die versoeningswerk van Jesus, deur die volkomenheid van Christus, deur die regering van die Here aan die regterhand van die Vader. Deur die Here Jesus Christus in sy volheid, die volheid van sy wese en die volheid van sy werk. Wat 'n voorreg om hierdie woorde te kan aanhoor. Om met 'n seën te begin is goed. Dit is die bron waaruit ek lewe en waaruit ek verder kan gaan. Ek begin nie in my eie krag nie, maar in die genade en die vrede van God. Om met 'n seën te begin is noodsaaklik. Kan nie anders nie. Dit herinner my daarin dat ek genade en vrede het en daaruit lewe. Daarom moet ek die seën ontvang en dit toeëien. Ek moet dit met my hande vat en my eie maak. Ek moet dit indrink. Ek moet daarin bly. Ek moet dit koester. En ek moet nooit buite die ruimte van genade en vrede probeer lewe nie. Ek moet nie en kan mos nie dat dit leefwoorde is waarmee ek begin en dan hardloop ek van daar af verder besig om my eie lewe uit te werk asof ek self sal regkom nie. Dit moet nie en dit kan toch mos nie dat ek die vrede van die Here ontvang en dan in liefdeloosheid en onvrede in my gesin en ander verhoudinge gaan lewe nie. Ek moet die draer van die genade van Jesus Christus wees. Ek moet die vrede van God voorlewe en uitlewe. Ek is 'n verkondiger
van sy genade en vrede. Geliefdes, geheiligdes in Christus Jesus, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Goeienacht.